Welkom by die Groot Ontbyt, julle. Ek is Aiden Pienaar en soos julle kan sien, ek is alleen. Maar dis oukei, ons is buite, ons braai vandag. Vark choppies, vark en fennel, sal ek sê. Laasweek het ek vark en vetkoek gemaak, vandag doen ek vark en fennel. Die alliterasies is uit die wêreld uit. Julle, ons het vark choppies hierso. 'n Baie baie eenvoudige marinade. Olyfolie. Baie goeie olyfolie. En dan suurlemoensap. Jy wil hierdie vark nie vir te lank marinate nie, omdat die suurlemoen kook die proteïene. Okay. So net so titseltjie suurlemoen. Ek sal sê so 10 minute. En dan fennelsade. Net so bietjie. Okay, ons gaan dit aan albei kante doen. So olyfolie. Suurlemoensap. En fennelsade. En onthou die sout. Baie baie belangrik. En hierdie choppies is nie te dik nie. Jy kan natuurlik 'n dikker een gebruik as jy wil. Dit is maar net wat ek kon vind. En hy het die been in. Okay. So nou, die marinade is gedoen, so 5 tot 10 minute. Ons gaan hom aan die kant sit. Okay. Alright julle, 5 tot 10 minute. Kom ons gaan vuur toe. Kole is warm, kom ons braai. Alright julle, choppies op. Nou julle onthou, die dae van vark in sy glory en kook is verby. Julle, die manier hoe hulle boer met varke het heeltemal verander. So ek beloof julle, well done is uit die venster uit. Medium well is perfek, lekker pink. Nie medium nie, nie medium rare nie, maar net so glinsies pink. Alright julle, nou die slaaitjie wat ons maak met hierdie varkchoppies is fennel en appel. Okay, twee bestanddele wat lief is vir 'n varkchoppie. Okay, hier het ek baba fennel. Okay, ons gaan hulle net eenvoudig so dun as wat jy kan sny. Okay, vat jou tyd, maar hy kan nie te dik wees nie. Okay, want fennel is nogals 'n sterk geur. Hoe dunner hy is, hoe beter. Okay, ek gaan dit met almal doen. En dan die volgende ding is 'n Pink Lady appel. Okay, moenie 'n Granny Smith nie, hy is te suur. 'n Pink Lady is lekker crispy en hy het 'n lekker soet byt aan hom. So hom gaan ek dieselfde dikte sny as die fennel. Alright julle, so die fennel en die appel is amper klaar. Ons gaan dit nou net in 'n bak sit. Dis 'n bietjie van 'n onkonvensionele snaai, omdat hy gaan bietjie mayonnaise kry. 'n Bietjie mayonnaise en bietjie suurroom. So dis amper soos 'n coleslaw, maar nie. Okay. Maar ek beloof julle, dit sal alles sin maak aan die einde. So die fennel en die appel in die bak. Nou hierso het ek bietjie suurroom en mayonnaise. Die rede hoekom ek suurroom en mayonnaise gebruik is want die suurroom gee 'n lekker koel smaak aan die hele ding en die mayonnaise gee 'n bietjie suurigheid aan dit. Okay. Nou natuurlik, julle ken my nou al. Julle wil nie die hele ding dreineer in sous nie. Hy wil nie swem nie. So net so, ek sal sê so 2 groot teelepels of eetlepels. En ons gaan hom net meng. Okay. Hy nodig 'n bietjie van help met bietjie meer suurigheid. So natuurlik bietjie suurlemoen. Net so bietjie vat. En dan kan mens nie die sout vergeet nie. Asai. So hierdie is basically reg. Hy kan maar nou chill op die kant. Ons gaan nou gou teruggaan na ons varkchoppies toe en kyk hoe hulle doen. Alright julle, varkchoppies. Amazing kleur. Come on. Kyk daarso. Wie sal nou nee sê? Kyk, draai hulle om. Daai een lyk even beter. Hierdie een nodig bietjie help. Nou, ek sal sê so 3,5 tot 4 minute elke kant. Hierdie is omtrent so centimeter dik. Ons gaan hom net laat chill. Okay, hy moet nog bietjie kook. Soos ek sê, Medium well. Okay, moet hom nie overcook nie, maar natuurlik, dis jou varkchoppies, jy kan doen net wat jy wil. Maar dis hoe ek dit doen. Choppies is reg. Kyk daai kleur. Yum. Alright julle, dis amper etenstyd. Okay, choppies is reg. Ons coleslaw/appel en fennel slaai is reg. Die laaste ding van hierdie storie. En dit is bietjie weird. Maar trust my. Heuning. In 'n bakkie. Sorry, dis koud, so die heuning is baie baie styf. Sy. En 'n bietjie heel mosterd. Mosterd, heuning, appel, fennel, vark. Come on julle. So dis een vir een. So hierdie is ons final flourish van die hele dis. Sy, dis hoe hy moet lyk. OK. Kom ons dis op. OK, so ons coleslaw of slaaitjie gaan ons net aan die kant sit. Ek gaan so 'n bietjie, hierdie is wild rocket. Okay, ek gaan net so 'n bietjie olyfolie op dit sit. En dit gaan maar net 'n ekstra geur inbring, bietjie peperigheid. Okay. Net so tusseltjie. Okay. Sien, even die bye like it. En nou uiteindelik ons varkchoppies. Okay, en nou dit is waar ons heuning en mosterd inkom. Moet dit nie uitlos nie. Sy, jy kan soveel sit as wat jy wil. Maar glo my, dit is heerlik. As hy julle, dit is my vark choppie met 'n fennel en appelslaai, mosterdheuning en 'n bietjie wild rocket. Geniet hom.